Traagheid is die neiging van 'n voorwerp om A. sy massa te behou, B. in 'n toestand van nie-uniforme beweging voort te gaan, C. in rus of in die toestand van uniforme beweging te bly, of D. sy snelheid te behou wanneer 'n nie-nul nettokrag daarop inwerk. Die korrekte antwoord? C. in rus of in die toestand van uniforme beweging te bly. Traagheid is 'n fundamentele eienskap van materie wat beskryf word deur Newton se eerste bewegingswet. Dit sê dat 'n voorwerp in sy toestand van rus of konstante beweging sal bly tensy 'n nettokrag daarop inwerk. In eenvoudige Afrikaans: 'n voorwerp in rus bly in rus. 'n Voorwerp wat uniform beweeg, hou aan om uniform te beweeg teen dieselfde snelheid en in dieselfde rigting. So traagheid kom neer op die weerstand teen verandering in beweging. Nou kom ons kyk gou-gou na die ander antwoorde. A. Sy massa te behou. Massa verander nie maklik nie, maar dit is nie wat traagheid beskryf nie. Antwoord B. Nie uniforme beweging beteken 'n verandering in snelheid of in rigting. Traagheid hou juis konstantheid in. En dan antwoord D. As daar 'n nie-nul nettokrag is, dan sal die voorwerp wel versnel. So die korrekte antwoord is C. in rus of in die toestand van uniforme beweging te bly.